Die DA se tydelike beheer van die raad was toe, soos voorspel, van korte duur. Die ANC het die kans aangegryp om 'n mosie van wantroue teen burgemeester Anet Kombrink in te dien. Hulle het gesê die streekse mense het vir die ANC gestem en verwag dus 'n ANC burgemeester. Kombrink was sedert November burgemeester van die ANC-beheerde Tlokwe munisipaliteit wat Potchefstroom bedien. Haar verkiesing was die gevolg van groot binnengevegte onder verskillende faksies binne die ANC. Raadslid Desmond Louis Carolus vir die mosie. Vandag het die ANC-lede egter weer saamgestaan. 31 raadslede het gestem vir die mosie en 21 daarteen. Honorable Councillor Legoete for the motion. Justice. Councillor Jabulani Makunga, and I'm against the motion. Sonder suurdruiwe dink ek is 'n terugwaartse stap. Dit is so dat ons besig is met forensiese ondersoeke. Dit sal nou in iemand anders se hande seker wees met 'n forensiese ondersoeke na verskeie mense in die raad en onder andere die burgemeester en ons dink nie dit dien die stad ten beste nie. Maar ons nou maar binne die bestek van die raad self moet ons nou maar doen wat ons kan om seker te maak dat dinge op die regte paadjie loop. Whoever has got any slightest, smallest, minute fact at hand about the corruption of the executive mayor, there is no more need for us to make noise about the matter. It's for the people to go to the police, lay a charge. And as a disciplined member of the ANC, I shall abide with any findings from the ANC. Die DA sê egter hulle oorweeg steeds regstappe oor vandag se mosie. Die spreker het dit toegelaat ten spyte van 'n hangende Hooggeregshof aansoek van die DA wat verband hou met beweerde onreëlmatighede in die ANC se poging om sy mag in Tlokwe te herwin. Daniela de Plooy, eNuus, Potchefstroom.